Goeiedag. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na die tafels wat bokant die 11x tafel val. Nou, ons gaan probeer om een tegniek uit te werk wat maal 12 maal 13 maal 14 maal 24 en al daai kan uitwerk. Ons gaan dit op die 12x tafel oefen. Die enigste tafel wat mense nogal moeite mee moet doen om te leer is die 12x 12. In ander woorde, so hy die enigste wat ons hierso sien, hy moet die mens maar leer want jy gaan hom by 12 kwadraat nodig het. Ons wil hom maar net leer 12x 12 is 144. Al die ander gaan ons uitwerk op een of andere manier. Goed, 1x12 weet ons is maar 1x12 is 1, 12 is 12, 2x12 gaan ons met verdubbeling doen, 3x12 kan ons met die 3x12 ook doen, maar hier gaan ons nou begin. As ons 3x12 moet uitwerk, sal ons liever daarvan hou om 3 met die 10 te maal wat 30 is, en 3x2 is 6, en dan die 6 en die 30 by mekaar te tel, so ons breek die som op in 2 maal somme, die 10x tafel en die 2x tafel. Ons vat nog een. 4 maal 12 sal dan 4 maal 10 wees en 4 maal 2. 4 maal 10 is 40, wat makkelijk is. 4 maal 2 is 8 en dat is die antwoord 48 wat ons dan hier gesien het. Ons vat 5 maal 12 sal dan 5 maal 10 wat 50 is en 5 maal 2 wat 10 is en die 50 plus die 10 gaan vir ons die 60 gee. 6 maal 12, ek het weer vir ons skryf. So die 6 maal 12 gaan ons 6 maal 10 gee wat 60 is en 6 maal 2 wat 12 is, gaan ons dit net by mekaar tel wat vir ons dan 72 sal gee. So na 8 maal 12 kyk, is dit 8 maal 10 wat 80 is en 8 maal 2 wat 16 is en dan is die antwoord die 2 by mekaar. Die 10 maal 12 is weer makkelijk, ek kan net 'n 0 agteraan sit, kom ons vat 11 maal 12. Eers wat ons 11 maal 10 wat dan vir ons 110 sal gee en dan 11 maal 2 wat vir ons 22 sal gee. Dan kry ons ons finale antwoord. 132. Hierdie som is, die hoofdoel van hierdie video is maar, om met enkel getalle met dubbel getalle te vermenigvuldig. So ons gaan 'n paar op ons eie nou oefen. Onthou wat ons by die kleiner maal som jies gesê het, dat 14 maal 4 is dieselfde as 4 maal 14, so jy draai om soos jy jou pas. In hierdie geval sal ons dan begin om die 10 maal 4 wat 40 is uit te werk en dan die 4 maal 4. So eers die 10 maal 4 geef ons 40 en dan die 4 maal 4 geef ons 16. Dan is die antwoord op mekaar getel, 56. Kom ons kyk na 24 maal 6, gaan dieselfde principe doen. Dus 20 maal 6 plus 4 maal 6. Die finale antwoord is dan 144. Onthou weer die prinsip, ons vat die 20 maal 6, en dan die 4 maal 6, dan tot ons 24 6 gebruik, dis ons die som sal doen. Kom, probeer jy nou 19 maal 4. Ja, ons sal eers begin met 10 maal 4. En dan 9 maal 4. Dan so sal ek, ons by mekaar tel kry ons die 76. Party kinders wat redelik sterk is, kan bijvoorbeeld hierdie 19 verdubbel, wat vir jou 38 gee, en om weer verdubbel, wat ook vir jou by 76 sal uitbring. Ek hou nogal van die 4 maal tafel se verdubbeling, jy miskien het met groot getalle doen. Sterkte met die vermenigvuldiging van 'n dubbel getal en 'n enkel getal.